Rebel Radio in stereo. Hoe mooi is daai konsertina op RSG vanmiddag? Ek het iets op my hart, man, wat ek met julle wil deel. Weet, ek mag nie met 'n foon in my hand ry nie, dis baie gevaarlik, ek besef dit. Maar ek ry daarom stadig. Manne, daar's 'n skrif wat sê man moet sy vrou lief hê soos wat Christus die kerk liefhet, dat hy sy lewe vir haar gegee het. En uit die aard van die saak beteken dit jou kinders ook. En op 'n ander plek het Jesus ook gesê, "For those who want to be great among you, you must be servants first." Nou met daai twee skrifte in gedagte, het jy al soos ek die gedagte gehad dat ek is die man, ek werk hard elke dag van die week? Dis as ek by die huis kom, moet ek net so bietjie gepamper lang word. Ek kan so bietjie agteroor sit. Ek kan so bietjie gaan golf speel. Dis oukei as ek nie huis toe kom nadat ek met my pelle golf gespeel het en ek sit nog en drink 'n paar biere by die golfklub. Wat is fout daarmee? Ek verdien dit mos. Het u al daai gedagte gehad? Wel, ek het. Om te dink dat omdat jy die man is en iewers in jou lewe het jy gehoor dat die man is die hoof van die huis en die vrou moet onderdanig wees en die kinders moet gesien word en nie gehoor word nie, soos wat ek groot geword het. Ouens, ek weet nie of dit die voorbeeld is wat Christus gestel het nie. Dalk is dit my eie gewete wat my aankla vanmôre, of dalk is dit net wat ek sien. Maar as Christus sy lewe vir die kerk gegee het en hy sê dus jy moet jou lewe vir jou familie aflê, of jy moet jou vrou so lief hê soos wat hy die kerk liefgehad het wat sy lewe afgelê het, dan sekerlik moet jy die minste wees in jou huishouding en die voorbeeld stel. Waar gaan jou kinders leer van sagmoedigheid as jy hulle nie leer nie? Waar gaan jou kinders leer hoe om 'n vrou lief te hê en hoe 'n vrou moet hanteer word as jy hulle nie gaan wys nie? Jy is die voorbeeld, jy is die hoof van die huis en jy is die een wat jou kinders en jou vrou leer hoe om te werk met mense en met mekaar. Baie liefde vir julle. Geseënde dag en mag ons net leer om elke dag meer soos Christus te wees. Rooi Rebel Radio, oor en uit.